Onvergifnis. Kolossense 3 vers 13. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Onvergifnis is soos om die gif self te drink, agteroor te sit en te wag dat die ander persoon moet sterf. Dit is soos 'n kanker wat aan jou vreet. Dit maak jou verbitterd en dit dryf 'n wig tussen jou en God. Dit is nooit maklik om te vergewe nie. En soms het iemand jou baie seer gemaak, maar as jy vir God vra om jou te help, sal hy. In Matteus 18 vers 22 sê Jesus, nie 7 keer nie, maar 70 maal 7 keer. Dit beteken jy moet 490 keer iemand vergewe vir hulle foute. Hoekom? Want dit is wat God van ons verwag. Hoeveel keer het God jou nie al vergewe vir dinge waarmee jy sy hart seer en ongelukkig gemaak het nie? Vergifnis breek die kettinge om jou hart en help jou om weer voluit te leef. Bid saam met my. Here Jesus, help my asseblief vandag om die mense wat teen my gesondig het en my seer gemaak het te vergewe. Verwyder al die gif van bitterheid in my lewe. Dankie Here. Amen. Vandag se uitdaging is: gaan maak 'n lysie van al die mense wat jou seer gemaak het. Bid vir elkeen van hulle en vra dat Jesus jou sal help om elkeen van hulle te vergewe. Jesus wag vir jou. Hy wil jou help en hy wil jou genees. Gee hom net die kans.